Die volgende ding wat ek wil doen is wikkel daai boude. Dis al lekker jol vanaand met al lekker boerebeen. Dis en my mama dat daar sy saam my oeie stootsies ken. En almal lach en almal sin, die wit blits die doen sy ding. En die kans sit hy stil en kyk, hoe koos met sy kroms deel pijp. Wikkel die bode, wikkel die bode nou. Met al na klap, dat ek ons hoop, wie boot die dag aan draf. Maar wikkel die bode, wikkel die bode, wikkel die bode nou. Met al na klap, dat ek ons hoop, wie boot die dag aan draf. Hoe koos is recht dat eerlijk waar, nie 90 jare jong. Die presie van die dertigers is hy nou fris gezond. Sy kinders is in bataljon en met sy vijfde vrou. Sy jongste een daar in die hoek, die drink nog aan sy vrou. Maar wikkel die bode, wikkel die bode, wikkel die bode nou. Met aan een klap, dat ek ons gauw, die bode die dag aan draf. O, wikkel die bode, wikkel die bode, wikkel die bode nou. Met aan een klap, dat ek ons gauw, die bode die dag aan draf. En almal raas, en almal vraag, kom koos ek neer die pijp. En so vrind die waar, jens dit sien, hoe kan kom koos dit uit. Sy sien in lief, een cobra slang, hy sal nooit een varp kan vang. Die mens is skrik en kyk verbaas, toe een koos op sy hande daas. Wikkel die bode, wikkel die bode, wikkel die bode nou. Met aan een klap, dan kyk ons gauw, wie bode nie dat kan draf. Maar wikkel die bode, wikkel die bode, wikkel die bode nou. Met aan een klap, dan kyk ons gauw, wie bode nie dat kan draf.